Welkom by Podlitiek. Ek is Paul Maritz en saam met my in die ateljee is Daniël Eloff en Ernst van Zyl. En in vandag se episode, wat is in Ace se AceKas? Bird Island is vir die media 'n las en ons kyk waar die DA regtig pas. Nou ja, kom ons ontnonsens die week se politiek. Ernst, jy sê ons spring bietjie weg daar by Ace Magashule. Ja, ons kyk bietjie of hy 'n paar geraamtes in sy AceKas het, maar op die oomblik net om die mense in te lig. Ace Magashule was op video gesien waar hy R400 vir 'n ANC-ondersteuner oorhandig het gedurende 'n besoek aan haar huis. En nou raak die argument gemaak dat Ace die deel van die gedragskode verbreek het en die DA het nou 'n klag teen hom gelê. En wat hulle nou sê is dat want hy mag nie aansporing gee deur byvoorbeeld iets soos geld te gee in ruil vir 'n stem nie. En dit het nou 'n groot boei veroorsaak. Dit is nou maar net uitgevang hierdie keer, Ja. actually. Dis die enigste verskil. Wat ek vreeslik baie geniet het is sy verdediging. Hy sê dit was nog nooit verkeerd vir 'n ryk persoon om vir 'n arm persoon geld te gee. Sy sê, okay, dis tegnies waar. Dit is so jy moet omgee vir arme mense. Dit is nog nooit onwettig in rugby om 'n duikslag te gee, nie behalwe as die duikslag boor die kop is. Ja, of as dit soos 20 minute na die wedstryd is. Dit is absoluut onvanpaste tyd. En die ergste van alles is, dis nie eers die ergste nie. Hy het by daai selfde geleentheid het hy gesê letterlik hierdie woorde: mense moenie stem vir die DA nie want dit is 'n wit party. En hierdie ou is tegnies in beheer van die grootste party in ons land. En dis hoe hy net omgaan en absoluut niks gebeur met hom nie. Dis natuurlik hoekom al die DA, baie voormalige DA-ondersteuners van die DA verloop is. Hierdie party is te wit. Ons gaan nou net gaan na ander hulle met partye hulle classic liberalism. Ek meen Boemziele van Dam voel seker so ontuis. Die ding is, ek dink as ek dit in neetop vir my kan dit opsom, is dit is regtig maar net so eenvoudig dat dis nou maar uitgevang. Ons weet van wat gaan aan op verkiesingsdae. Ons weet wat gaan aan voor die tyd. Ons het al in vorige politieke episodes gepraat oor die feit dat daar is maar hierdie idee onder baie Suid-Afrikaners dat maar al hierdie goed wat ek die afgelope 25 jaar gekry het, gaan ek nie meer ontvang as die ANC nie meer aan bewind is nie. En die ANC dink ek is deeglik bewus daarvan. Hulle gebruik daai ek wil amper sê wanpersepsie gebruik hulle tot hulle voordeel. Ja, ek weet nou nie waar die video die oorspronklik eers gesien was nie, of waar dit die oorsprong daarvan was nie, maar teen iewers op sosiale media was aandag na dit toe getrek. Maar ek dink jy maak 'n goeie punt daar, Daniel. Ek dink nie ons leef in 'n tyd waar hierdie goed ewe skielik nou meer gebeur nie. Ek dink daar's nou net meer 'n groter medium om nou aandag te bring aan dit. Met goed so sosiale media, waar jy iets soos dit kan vat, daai videoklip kan jy dan deel met soveel mense as moontlik. En dit gaan amper soos 'n spinnerak, al hoe verder, en dit amper soos 'n sneeubal al hoe groter. En ek dink in die verlede, waar baie goed, hierdie goed gebeur, maar daar was net nooit 'n flitslig of 'n manier om dit regtig te kan inkapsuleer in so 'n klein, maklik verspreidbare videoklip soos hierdie nie. Dink julle hierdie gaan enige wesenlike effek hê op die ANC se verkiesing? Ek vermoed nie. Dit gaan enigiets beteken nie. Ek dink dit gaan nou enigiets doen nie. Vir verskeie redes. Ek dink nie dit verbaas enige van ons nie. Dis hoekom maar nie regtig soveel van 'n reaksie was nie. Maar ek dink in die langtermyn kan dit net nog iets wees, net nog ietsie wat saggies wegkap aan die ANC se beeld as die party van Nelson Mandela, as die bevryder, as die party wat sonder 'n burgeroorlog 'n oorgang kon bewerk, en dit kap weg aan dit. Maar Ernst, ek wil net reageer op iets wat jy nou gesê het, en ons het van die lig af, het ons ook gepraat oor die idee dat dit kom amper voor, asof daar glad nie meer 'n goeie leier in die wêreld is nie. Ek meen, daar was 'n tyd, en as ons nou na die tyd weet wat byvoorbeeld JFK alles gedoen het in sy privaatlewe, dan dink ons, dis eintlik skokkend, en mens kan 'n bietjie daarvoor skaam, maar in daai tyd het die media met die hoogste agting van hom gepraat, en miskien is dit omdat ons nie geweet het waarmee hy besig is nie. Definitief is dit so dat die media dit moeiliker maak vir 'n leier, maar ek wil tog vir jou sê, ek dink eerlikwaar, as ek dink aan vorige generasies en die manier hoe ouer mense hulle self gedra het, ek dink ons het bietjie laks geraak. Selfs mense in belangrike posisies het nie meer die agting vir daai posisies wat hulle noodwendig sou gehad het. So dit gaan vir my twee kante toe. Ja, ons kan nou ewe skielik sien wat gaan op Twitter aan, maar aan die ander kant, ek dink nie, selfs met sosiale media, dat die tipe skandes wat ons nou by wêreldleiers kry, op dieselfde vlak 80, 90 jaar terug gesien sou wees. Nie miskien ander, natuurlik, binne in hulle spesifieke konteks, maar dis definitief iets wat vir my vererger het. Ja, ek dink ek kan net daarbey aanlas hier te sê, ek dink daar was 'n ander kaliber leier in die verlede tot 'n sekere mate. En wat ons vandag sien, veral in 'n Suid-Afrikaanse konteks, is dat
leiers het amper supersterre geword. Hulle is nie meer net staatsmanne en mense wat regtig net amper 'n verteenwoordiger van die mense is nie. Wie hy is nie belangrik nie, wat sy impak op die wêreld is belangrik. Dit was hoe dit altyd die orde van die dag was. Vandag gaan dit meer oor wie hy is as 'n persoon of wie sy is as 'n persoon. Kyk maar net na leiers soos Donald Trump of leiers thanks soos Obama, want ek dink hy het dit begin natuurlik. Ja, waar daar en die ek weet nie of daar regtig 'n Afrikaanse term is wat dit so goed beskryf nie, maar cult of personality. Waar dit regtig gaan oor die persoon self. En jy kan dit baie duidelik sien met leiers soos Julius Malema en selfs met mense soos Cyril Ramaphosa met die term Ramaphoria, waar daar heeltemal gefokus word op een individu eerder as die waardes en die beginsels wat hy verteenwoordig. Net om van my kant af te sluit oor hierdie spesifieke onderwerp Ernst, en om by jou aan te sluit. Ek het 'n interessante boek gelees so in die begin van hierdie jaar wat gegaan het oor, is 'n baie kort boek, is maar 120 bladsye, wat gegaan het oor hoe Adolf Hitler verskriklik homself geskaar het by daai tyd se filmsterre en musieksterre en operasangers en sangeresse, oor dat dit vir hom verskriklik belangrik was. Die boek gebruik baie die Engelse woord celebritization, dat hy wou gesien geword het as een van hierdie ikone, 'n pop-ikoon in die gemeenskap se oë, en ek stem saam met jou, dis wat ons sien met mense soos Julius Malema. Hulle hou van, verstaan, ja, hulle deur die dag is hulle hierdie die vryheidsvegters, maar in die aand trek hulle Gucci skoene aan en hulle gaan drink duurdrank by baie duur kroeg. Dit is maar net deel van die hele pakket. As ek my gedagte op hierdie kan afsluit, spesifiek kyk na Ace Magashule. Jy weet, daar was 'n tyd gewees, 2.500 jaar terug, wat Sokrates gesê het, hierdie is die deugde wat 'n leier behoort te hê. En ek wonder of die ANC vra watter deugde behoort 'n goeie leier te hê, en ek wonder of dit enigstens vir hulle saak maak. Ja, nee, ek dink dit is 'n goeie manier om daai ene af te sluit op. Nou ja, voordat ons by ons volgende onderwerp kom, is die vraag, as jy ooit op Bird Island sou uitkom, wat is die ideale skoene om mee rond te loop op Bird Island? En ons is redelik oortuig daarvan dat dit vellies gaan wees, wat jy by die Afrikaner handelshuis gekoop het. Want die essensiële vraag is, hoe Afrikaans is jy? Is jy so Afrikaans dat jy op Bird Island rondloop met jou vellies? Indien wel, dan moet jy so gou moontlik by www.afrikaner.com uitkom. Podlitiek luisteraars kry R60 afslag indien jy die couponkode Podlitiek gebruik. Die Afrikaner handelshuis, die tuiste vir alles Afrikaans. En natuurlik, Paul, kan jy by die Afrikaner nie net vir jou lekker vellies kry vir Bird Island nie, maar jy kan ook vir jou oulike ander hemde kry en 'n hoed om mee te beskerm. Sonrompie. En 'n sonrompie. Ja, maar dit bring ons sommer dan nou mooi by die tweede onderwerp vir vandag se bespreking, wat spesifiek fokus op Bird Island. Nou, vir baie van ons luisteraars mag julle dalk dink dat, hoekom is Podlitiek besig met ou nuus, iets wat al amper 'n jaar terug gebeur het, maar die punt is, dit is nie meer, dis nie op die oomblik ou nuus nie, en iets wat dalk onder die radar deurgeglip het, wat nie almal besef het nie, en wat die media nie so groot oor verslag gegee het, soos wat die aanvanklike nuus gebreek het nie, en die aard van die saak is nou nie meer so sensasioneel nie, is dat die bekende joernalis Jacques Pauw, die ondersoekende joernalis, het hierdie week 'n artikel op die nuwe Vrye Weekblad aanlyn nuusplatform geskryf, waar hy basies net uiteensit dat die hele Bird Island boek is maklik. Nou vir die luisteraars wat dalk nie presies kan onthou wat was die Bird Island boek nie, dit is 'n boek wat klomp politici in die, ek dink die 70s en die 80s geïmpliseer het by 'n kinderverkrachtingsorganisasie of netwerk of geleentheid of wat ook al mense dit wil noem, en onder andere was Magnus Malan se naam daar genoem. En dit het oproer gemaak uit die aard van die saak, en ons moet sê dit het mense verskeur. Dit het mense aan die een kant het hulle gesê, kyk, dit die verskriklike goed wat gebeur het, ons kan dit ook verstaan, daar's verskriklike ander goed wat gebeur het onder die MP-regering, en dan sal ander wat gesê het, wel, daar's nie genoeg inligting vir ons om hierdie aantuigings eintlik te maak nie. En nou, na die tyd, is dit toe nou op die ouende gewys dat daar was nie genoeg inligting nie, en dat die storie is redelik opgemaak, en ek raai jou as luisteraar aan, gaan kyk self na Jacques Pauw se artikel, gaan lees self wat hy daar te sê het, en besluit self vir jou wat jy hieroor dink, want myns insiens dink ek behoort, kyk, die rapport het nou al klaar om verskoning gevra, maar ek voel Tafelberg uitgewers gaan moet om verskoning vra, en ek dink hulle gaan moet ernstig nadink aan die standaarde waarteen ons osself mee, dat mense selfmoord gepleeg oor hierdie boek, en dat ernstige reputasionele skade gelei as gevolg van hierdie boek. So vir my is die interessante ding in die hele storie is die vinnige
snelheid waar teen sekere kante van die media, en mens moet dit sê, waar volgens sekere strome van die media op hierdie storie gespring het. En ons het dit al baie gesien, mense is minder geneig om al die feite te verifieer, om werklik seker te maak dat feite is, wanneer die storie inpas by jou narratief. En miskien moet ek eerlik wees, miskien het ek al dieselfde fout gemaak, en as ek nou deur elke episode van Podlitiek luister, miskien was ek al bietjie hard op iemand en dan 'n week later dan hoor ek nog inligting en dan dink ek, jette, miskien moet ek bietjie gewag het daarvoor. Maar wanneer jy 'n multimiljoen rand koerant het, wanneer jy 'n webblad het wat gelees word deur letterlik miljoene mense in 'n maand, dan kan jy nie net mense links en regs beswadder nie. Dan moet jy seker maak dat dit wat jy sê essensieel waar is. En ek dink dat omdat hierdie ingepas het by 'n sekere narratief, is dit aangeblaas. Omdat en wat was sy narratief? Daai narratief was, kyk, ons het vir hulle gewys, hierdie ouens was boos en laaghartig geweest en so. En essensieel is dit wat mense nou sit. Ja, hulle het eintlik half die hoofnarratief hoe ek het gesien het, was eintlik baie blaatant dat hierdie is 'n refleksie van die hele regering of enige Afrikaners in mag amper. En ek dink ek het nogal baie RSG geluister toe dit in die nuus was, want ek was besig om 'n bietjie lank pad te ry. So ek het deeglik die analise gevolg toe dit nou die hoofnuus was en RSG het geen van my SMS'e gelees nie, ongelukkig. Al 2 van hulle. So kom ek sit hulle nou sommer op die lig. My eerste SMS was net, dis baie maklik om 'n man te beledig as hy 'n paar meter onder die grond is. En my tweede SMS was, hulle praat nou oor die dringendheid van hulle moes hierdie storie uitbring. En hierdie was regtig hierdie groot skandaal, hierdie mense se lewens is vernietig en ons moes die waarheid laat seevier. My groot vraag is, en hulle verskoning, toe vra mense van hulle, maar hoekom het hulle nie daai tyd dit uitgebring nie? Want hulle het gesê, hulle het toe al die informasie gehad, hulle het op die informasie na amper 2 dekades gesit. Toe sê hulle, maar dat hulle was, die NP-regering het hulle mag gebruik om hulle stil te hou of hulle te onderdruk. My vraag is dan, die NP-regering is nie meer aan bewind vir meer as 2 dekades na nie. Wat het vir die meeste van die mense wat 10-1 vir julle stil gehou het in julle weergawe van die storie is nou in hulle 80s of dood. So my groot vraag sal dan wees, hoekom nog steeds? Vir my persoonlik voel dit soos 'n storie wat regtig maar net, hulle het gesien die tyd is ryp vir dit, hulle het gesien daar sal nou mense is honger, wel die media eerder en baie mense wat aan 'n sekere narratief baie gekoppel is. Was eintlik baie lus vir so 'n storie om uit te kom en dit geweet die media sal amper met dit hardloop. En nou sit ons weer en dit lyk vir my asof daar nou 'n klomp mense sit met 'n bietjie rooi in hulle gesig. Die punt is hulle het al daai boeke verkoop. Hulle het al daai winste gemaak. Klaar. Dit was uit my persoonlike ondervinding, as jy verby 'n boekwinkel loop of enige plek, was dit die hoofboek daarso wat jy gesien het. En mense het dit geprys as soos een van die grootste exposés van die dekade. Jy is 'n groot fout gemaak, definitief. En ten koste van mense, Daniël. Ek dink dis 'n sterk punt vir my. Ja, maar nou ek dink dis in 'n netedop sal my voorstel wees aan jou as luisteraar, gaan lees Jacques se artikel op die Vrye Weekblad. En gaan besluit self wat jy hoor dink. Vir my is dit redelik duidelik en ek dink met die 3 van ons hier in die ateljee is dit ook redelik duidelik. En dan gaan besluit jy, wat dink jy van die, ek wil amper sê, die journalistiek standaarde op die oomblik in Suid-Afrika en hoe ons goed inligting wat ons kry of kom ons sê amper dis maar stukke inligting wat ons kry, hoe ons dit hanteer en of ons dit op 'n verantwoordelike wyse hanteer. Maar gepraat van dinge op 'n verantwoordelike wyse hanteer, die DA het natuurlik hierdie week redelike onverantwoordelike, maar tog opspraakwekkende advertensie vir die verkiesing vrygestel. En ek dink dit bring ons dan sommer ook by die DA se algemene 2019 verkiesingsveldtogstrategie. Ja, so ek dink, wat ons nou doen natuurlik is ons het vir elke week tot met die verkiesing het ons politieke ekstrade. En so wat ons doen is ons kyk spesifiek na 'n party. Verlede week het ons na die ANC gekyk en net om vinnig agtergrond te gee, die Nasionale Party en die Suid-Afrikaanse Party, die Natte en die Sappe, het die Verenigde Party gevorm wat van 1934 tot 48 regeer het in Suid-Afrika. Dit was 'n tyd van groei en natuurlik ook baie verdeeldheid wat later jare gekom het in al die geskiedenis. Ek gaan nie nou te veel daarop ingaan nie. Wat toe gebeur het is dat in 1959, met ander woorde 11 jaar nadat die
die herstigte nasionale party in bewind gekom het, het daar lede van die Verenigde Party gevoel dat die stryd teen apartheid nie sterk genoeg gevoer word nie. Hulle stig toe die Progressiewe Party in 1959, wat in die 1970s gestyg het tot die amptelike oppositie. Later toe word hulle die PFP, die Progressiewe Federasie Party, as ek Federale reg is, party dink ek. Federale Party, en toe in 1989 smelt hierdie PFP saam met twee kleiner partye vorm die DP, en sedert 2003 regeer hulle as die DA, die Demokratiese Alliansie. Leiers sedert daai tyd Tony Leon, Helen Zille en mees onlangs Musi Maimane. Belangrike persoon in hulle geskiedenis waarvan hulle baie praat is Helen Suzman, wat dikwels op haar eie teen van die apartheidbeleide gestaan het. In 'n sekere opsig 'n sterk liberaal-demokratiese agtergrond. Ek sal nou 'n bietjie praat oor hulle setels en ons kan bietjie, maar ek dink kom ons praat eers oor hulle, oor hoe voel ons oor hulle op hierdie stadium. Daniël, jy het 'n redelike nou geskiedenis met die DA. Kan jy vir ons, ek het nou vir ons hier die buitelyne geskets, maar wat is die DA? Ja, kyk, so, ek het maar vriende en kollegas en mense wat baie betrokke is by die party en hulle gaan volstroom voort. Wat mense ook moet weet van die DA is dat dit is 'n groot organisasie, dit is 'n groot party en dit is maar, ek dink hulle het baie soos die ANC geword wat hulle verwys na die breë kerk of breë tent organisasie. My onlangse opinie oor die DA ding ek is redelik duidelik al uitgespreek op Podlitiek en dit wat ek skryf. Ek is teleurgesteld in party van die goed wat hulle doen. Ek is teleurgesteld in die posisies wat hulle inneem. Maar ek het ook hierdie week op Twitter gesê dat my stem dink ek is redelik duidelik vir die volgende verkiesing. Ek het so 5 weke terug op 'n episode gesê ek's nog nie seker nie. Sedert 5 weke nou verloop het, is daar nou 'n nuwe party op die horison in Suid-Afrikaanse politiek, die kapitalistiese party, en ek sal openlik sê ek gaan vir die kapitalistiese party stem op nasionale vlak en ek gaan vir die DA stem hier in Gauteng. Maar wat die party self betref op nasionale vlak, dink ek is daar 'n paar klein gevaarligte vir die DA wat flikker. So, Ernst, voordat ek vir jou geleentheid gee, 'n bietjie iemand wat reg nou in politiek bestudeer het vir ons bietjie analise te gee, wil ek tog net bietjie hulle geskiedenis van 94 afgee. So in 94 het hulle 7 uit die 400 setels gehad, massiewe sprong gehad in die 5 jaar daarna. Dit het maar met die afname in die NP ook te doen gehad, maar goed, 31 setels bygekry, het hulle 38 uit 499, toe hulle 50 uit 400 setels in 2004, klim hulle met 17 tot by 67 in 2009, en tans het hulle 89 setels, met ander woorde 22,2% van die stem, elke keer groei getoon, elke keer goeie groei getoon, en hulle is al vir 4 termyne in 'n ry die amptelike oppositie. So dit in 'n manier as mens net kyk na hulle setels, maar Ernst, hoe kyk jy na hulle beleid, hoe kyk jy na 2019 vir die DA? Wel, as jy hulle beleid wil verstaan, kan jy eintlik maar net eerstens kyk na hulle beloftes en wat hulle sê hulle sal doen. So as jy kyk na die DA se platform, hulle hoofbelofte eintlik, en as jy nou regtig dit wil baie eenvoudig stel vir die gewone ou, is regtig hulle sê ons sien wat die ANC doen, ons hou van die regte soos fundamentele dele van hulle beleid, maar ons gaan dit net beter doen. Ons is nie heeltemal teen regstellende aksie nie, ons dink dit moet net beter gedoen word. Ons is nie teen die betaling van, of die maak van 'n welfare state nie, ons sal dit net beter doen. Ons is nie teen en dit so aan en so voort. Maar ek dink die groot probleem wat nou inkom, is dat die DA het, wel, eerstens, hulle het in die 2000s, hierso rondom die 2009 verkiesing, het hulle deur 'n ongelooflike groot rebranding gegaan, waar hulle heeltemal die prentjie wat hulle na die wêreld toe uitgestuur het, verander het. Ek dink as ek reg onthou, maar dis maar net uit my geheue het hulle iemand uit die hoof van Barack Obama se kampanje. Ja, wel, en Ryan Coetzee, hulle het vir Ryan Coetzee gebruik wat ook by die Lib Dems en die Brexit, anti-Brexit kampanje. En jy kan dit sien, jy kan baie van daai mense se vingerafdrukke reg oor hulle veldtogte sien. Maar wat toe op die ouend gebeur het was, wat in die DA se groot probleem is, hulle was nog verlang, was hulle hierdie party wat na minderhede se regte probeer beskerm en kyk dat minderhede verteenwoordig word in ons demokrasie. Maar jy kan nie, in Suid-Afrika kan jy nie 'n verkiesing wen op daai platform nie. Jy moet die meerderheid se aandag trek. En dis waar die DA op die oomblik sit. Hulle sit in 'n baie moeilike posisie waar die meerderheid van hulle ondersteuning kom nog steeds uit minderheidsgroepe uit, of dit nou 'n ras of 'n kultuur of 'n taalminderheidsgroep is.
maar op dieselfde tyd kan jy nie op daai platform 'n verkiesing wen nie. So hulle is half met hulle sit eintlik hulle een identiteitskrisis. Ja, bietjie van 'n identiteitskrisis, bietjie skizofrenie daar aan die gang, maar ek dink 'n beter prentjie sal wees een voet in een bootjie en een voet in 'n ander bootjie en hulle probeer oorklim in die ander een sonder dat hulle heeltemal in die water val. En ek dink hulle het al 'n hele paar goed gedoen met altyd daai bootjies bietjie laat wankel van kant tot kant. En dit is maar, ek dink hulle dink langtermyn. Hulle kom agter maar as ons die hoofparty wil word en nie net vir altyd die oppositie wil bly en die gaan ons platform moet verander. Amper 'n platform moet aanneem wat baie meer die ANC's reflekteer. Want jy moet onthou 60% van die electorate ondersteun die ANC se platform as jy kyk na die verkiesings. So hoekom dit sal jou dan tot die gevolgtrekking bring dat jy moet hulle die ANC se platform naaap om enigstens daai mense aan jou kant te kry. Net voordat ons bietjie kyk na wat oorsee gebeur, het julle die video gesien van die veldtog video wat ek nou verwys, dit lyk amper soos Donald Glover's This is America video. Dis vir jou wat luister nou na hierdie episode, gaan kyk dit gerus. Dit is beskikbaar op ek dink basies alle sosiale media. Dink jy dit gedeel op Twitter? Ek het dit gedeel op Twitter. Ek dink dit was vir my nogals dit is 'n treffende advertensie want dis baie oulike beelde wat hulle gebruik in die agtergrond, soos wat ek dink die DA se jeugleier wat so deur die video stap en praat, maar in die agtergrond gebeur daar allerhande goed. Dus jy sien mannetjies in rooi kledingstukke wat maar verwys neem ek aan na die EFF wat 'n bank, dit lyk soos 'n ATM beroof, en jy sien ANC mense wat by 'n plaas is wat na die vrede plaas verwys. So daar's allerhande hierdie oulike beeld wat hulle gebruik en ek dink dit is treffend en ek dink dit behoort heel goeie aftrek te kry. Maar ja, gaan kyk gerus daarna. Voor ons by internasionale nuus kom, is daai tyd van die episode, ek soek bietjie voorspellings. Hierdie ouens het 89 setels gehad in 2014. Wie van julle is bereid om nek uit te steek? Ek dink die mense bedoel dit is in setels meting. Jy weet net hoeveel persent gaan hulle kry. Die persent gaan afhang van hoeveel mense gaan stem. Nee, ek hoor jou, maar dit gaan om daai gesprek te voer op die lug, dit gaan weer ewig vat. So ek maak dit eenvoudig. Jy moet 'n getal uit 400 uit kies. Hulle kans vat, hulle staan op 89. Nee, ek sê goed genoeg as ek nou 'n persent gee. Ek dink hulle gaan 24% kry hierdie verkiesing. Jy kan dit letterlik net maal met 4, sê hulle gaan 96, so hulle gaan 7 stem, 7 meer kry. 4, Paul, ek het regtig geswat. Wat verwag jy van my? Se prokureer. Dit gaan nogal snaaks klink, maar dis presies my voorspelling ook. Ek dink die hoeveelheid stemme wat hulle gaan verloor weens hulle antics die afgelope tyd, gaan hulle terugkry deur dat hulle bietjie van die, hoe kan ek sê, die dobbelspel wat hulle gespeel het, in terme van, ek dink hulle het 'n koste-voordeel berekening gedoen, en ek dink die antwoord daarop gaan wees dat hulle gaan meer bykry as wat hulle gaan verloor. Kijk, julle gaan altyd 24%, ek gaan met 23%, so ek sien antwoord 92%. Die eenvoudige rede daarvoor ons is vakansie hier by Podlitiek hoor. Ek dink nie hulle groei gaan so drasties wees nie. Kyk, ek stem saam, hulle val gaan nie so groot wees nie, gewoon maar daar nie regtig 'n alternatief is nie. En baie mense wat regtig verskriklik kwaad vir hulle was in Januarie en Februarie, gaan in elk geval maar weer vir hulle stem, maar ons het wenig alternatief nie. Nou ja, dit wat die plaaslike nuus betref, as ons 'n bietjie oogie oor die water gooi, nou ja, Ernst, ons weet hoe voel jy oor vryheid? Hoe voel jy oor Julius Assange wat onlangs sy vryheid verloor het? Die dorpie vryheid. Die dorpie vryheid is wonderlik, maar Julian Assange het onlangs sy vryheid verloor. Heeft ons daaroor iets vertel? Ek is 'n groot voorstander van vryheid van spraak, vryheid van assosiasie, vryheid op die landskaart, maar op dieselfde die Vrystaat, maar op dieselfde tyd ek moet sê, die hele Assange storie, ek sien nogal, dit is een van die stories wat regtig, self die mense wat jy baie mee ooreenstem oor in terme van politieke opinies, wat regtig 'n lyn tussen die raai groepe trek. Ek het soveel mense wat ek baie mee saamstem in terme van hoe ons die wêreld sien, wat definitief of baie van hom hou, of glad nie van hom hou nie. Ek persoonlik is nie kamp van, ek wil, en miskien wil ek net 'n bietjie agtergrond gee vir die mense. So die joernalis en die stigter van WikiLeaks, Julian Assange, was laasweek deur die Ekwatoriaanse ambassade uitgeskop, wat toe op die ou end gelei het dat onmiddellik daarna dat die Britse polisie vir hom in hegtenis neem. En in daai ambassade was hy vir die afgelope 7 jaar, het hy politieke asiel daar geneem. So hy was eintlik maar gevangene gehou. En nou op die oomblik moet ons maar kyk wat gaan gebeur, of die Amerikaners sê hy moet daarna toe gestuur word, die Britte wil hom daar so hê, Australië het klaar gesê, hulle gaan nie enigstens vir hom invat nie. So op die oomblik moet ons maar net wag en sien wat daar gaan gebeur, maar vir my, ek dink dit sit 'n baie gevaarlike presedent in terme van,
hierdie is nou 'n voorbeeld vir die toekoms. As daar nou in die toekoms byvoorbeeld 'n Amerikaanse joernalis in Saudi-Arabië iets ontdek in terme van wat die regering doen en hy lek dit deur sy media publikasie. En hy gaan terug Amerika toe. As Amerika op die ouend suksesvol is om vir Julian Assange daar by hulle uit te kry, gaan hulle dan die voorbeeld gestel van in die toekoms kan ander lande dan Amerikaanse joernaliste ook na hulle toe en sê maar hy moet hierna toe kom om in die hof te verskyn. Maar hulle grond heeltemal verloor. Maar dit is 'n moeilike gesprek hierdie en hierdie dink ek is hoekom jy gesê het Ernst dit regtig geskeer. Dit veroorsaak 'n skeer aan die linkerkant van die politieke spektrum, aan die regterkant van die politieke spektrum, deur die politieke spektrum, want die vraag wat ons mee sit is, het inligting bekend gemaak wat slegte aktiwiteite van regerings ontbloot het, wat goed is, maar nou moet jy die vraag vir jouself afvra, dat tegnies het hy die wet oortree, maar nou weer eens kan jy sê, dat net oor die wet is, beteken nie, dit is reg nie, beteken nie, dit is regverdigbaar nie, maar verstaan, dis 'n verskriklike, dis eintlik aansienlik meer kompleks, dink ek, as wat die algemene mens besef, in die sin dat, jy moet ook tog die oppergesag van die reg handhaaf, verstaan, die reg is belangrik vir ons om te handhaaf, veral in 'n westerse demokrasie, so nou moet jy besluit, verstaan, die wet was dalk nie reg nie, of die feit dat hy gearresteer is en sekere wet oortree het, mag dalk nie reg wees nie, maar ons kan ook nie net elke man op straat besluit, ek dink die wet is verkeerd, ek hoef nie myself aan te steun nie, want wette bepaal nie moraliteit nie. Dit is net, die punt is, en dis hoekom ek baie spesifiek, ek kies nie nou kant hier nie, ek sê net dat dis regtig 'n baie groot demekaarspel. Nee, maar ek moet sê, uit my persoonlike standpunt is ek ondersteun vletjieblassers, in terme van, as ek kan uitvind wat my regering doen, wat tot my eie nadeel is, agter die skerms, in terme van wat daar reg aangaan deur 'n vletjieblaser, dan dink ek sê, en as mense dan sê, dat daai persoon wat die vletjie geblaas het, is die probleem, dan dink ek sê, het baie meer van my eie regering as van daai persoon. Daar was 'n oulike spotprent wat ek op sosiale media gesien het, wat gesê het, dit is so regter wat voor Assange sit, en dan sê hy, het jy nie geweet dat om onwettige aktiwiteit van die regering te ontbloot onwettig is nie. Maar nou kom ons, soos dit ons gewoonte is, kom ons sluit bietjie af met op 'n positiewe noot, en ek gaan sommer afskop met iets wat my hierdie week opgeval het, en ons kan eintlik 'n hele, dink ek, episode oor hierdie onderwerp doen. Vir die mense wat redelik aktief is op sosiale media, sal hulle dalk al gehoor het van die Twitter gebruiker Soul Economics, of @SG, of wat ook al, sy naam het al baie verskil. Maar die punt is, dis 'n sosiale media Twitter gebruiker, wat ek dink ideologies redelik naby aan ons drie is, en ons al drie geniet hom verskriklik baie, en ons ondersteun sy werk wat hy doen, maar hy is nou ontbloot deur Twitter gebruiker, of Twitter organisasie met die naam Afroforum, wat nou redelik bietjie speel op Afriforum se naam. En die punt is, die ironie, dis my baie eenvoudig, die ironie dat 'n anonieme rekening heeltemal hulle self op die skouer klop en bly is en vier dat hulle 'n ander anonieme rekening ontbloot het, is my regtig, dis snaaks, dis so snaaks. En die positiewe kant mag jy dan ook vra, maar Daniël, hier is blinkkant bo, hoekom het jy nie 'n positiewe stert nie? Die positiewe stert is hoe sosiale media gebruikers ter ondersteuning van Soul Economics uitgekom het en gesê het, hierdie wat hulle besig is om te doen is absoluut onaanvaarbaar, vat sy idees aan hierdie mens nie. Ja, en dit is presies wat ek ook sien gebeur het, is hierdie hele plooi om vir hom te ontbloot as hierdie bose persoon, het eintlik heeltemal opgeblaas voor hulle. In hulle gesig. En ek dink wat die baie interessante ding is wat hier uitgekom het, en dit is iets wat ons regtig ernstig aan moet dink, en ek weet is nou die positiewe seksie wat ons eintlik nou oor praat, maar iets wat almal wat luister ernstig oor moet dink, is hoe het ons die samelewing tot by so 'n punt gekry, waar mense moet anoniem wees, om hulle politieke opinies, wat nie eens radikaal is nie, daar buite te sit. Hoekom moet mense bang wees dat hulle werk sal verloor, of vriende sal verloor, of selfs heeltemal soos 'n melaatse uit die samelewing uitgeskop sal word, net omdat hulle nie saamstem met die huidige zeitgeist wat heers nie. En ek dink dis 'n baie groot vraag wat almal bietjie aan kan dink. Nou ja, gepraat van die huidige zeitgeist wat heers. Game of Thrones is natuurlik terug, en positiewe nuus vir my, maar jy gaan baie rustig in die aande op die paaie kan ry, want almal gaan voor die TV genaal wees. Ek gaan nie. Ja, nee, self. Ek het nog nooit regtig te veel daarvan gekyk nie, maar goed, dit is baie van ons luisteraars geniet dit, en ons is seker is wonderlik. Nou, ek kan goed bederf. Ek het al gaan lees sodat ek vir klomp mense kan bederf. Nee, liewe nie.
Nou ja, soos braai saam met jou vriende eerder as dat hulle Game of Thrones kyk en wegbly, is hierdie episode ook nou eers vir 'n paar weke verby, nee, vir 'n paar dae verby. Natuurlik is ons volgende week terug. Ons nooi jou as luisteraar uit om self bietjie te ontnonsens deur die gesprek voort te sit in die kommentaarafdeling. Ondersteun gerus ons Patreon as jy hou van wat ons doen. Ons sal regtig of nou 'n kamera te hê dat ons terug kan klim op video. En ja, jy is ook welkom vir ons resensie te los met jou klagtes en gedagtes.